Ek dink BKB is die betroubare tuiste van landbou en ek dink dit is wat ons probeer uitleef hier in Standerton. So integriteit en vertroue by die boere is vir ons baie baie belangrik. Dis van die min industrieë wat ek nog beleef het waar jy nog handskud oor transaksies. BKB is 'n lekker platform waarvanaf die boer en die bemarker saam kan werk, want hy weet dis 'n lekker span wat saamwerk. Ons het hande gevat met die boere en vir hulle die beste pryse beding, maar ook het hulle ons vertrou vir hulle die beste te doen wat ons moontlik kan. Standerton veilingskrale, ons is die enigste een in die land wat twee veilingsringe gelyktydig hardloop. Een kant kalvers, ander kant koeie. So ons veiling loop met 'n spoed. So ouens wat nog hier was, hier kom kyk. BKB doen iets spesiaal hierso. Dit is genuine aan 'n ander klas. Ek dink BKB is 'n lekker platform wat lekker is vir die boer. Ons het nou in die week weer ondervinding gehad wat boere dadelik geld nodig gehad het. BKB is 'n groot maatskappy. Die geld sal altyd veilig wees. Een van ons groot mededingende voordele in die lewende hawe industrie is dat BKB betaal die volgende dag die kliënt uit. Jy is verantwoordelik om die boer te adviseer oor wanneer hy sy beeste moet veiling toe bring, wanneer hy moet verkoop, wanneer hy nie moet verkoop nie. En die boer vertrou jou om die regte besluit te maak namens sy besigheid. Ja, biosekuriteit is vir ons almal belangrik. As ons dit nie doen nie, gaan dit sleg vir ons besigheid wees. Voorkomend, baie beter as nakomend. Ons het al die spreidits op waar al die voertuie deurry. Ons het die voetbuttons, al ons dokumentasie dink ek is die belangrikste. Want dit is naspeurbaarheid, kan ons alles trace van waar af die beeste kom vir die bek en klou. So die boere kan gerus wees dat BKB alles in hulle vermoë doen om die plek veilig te hou. Ek dink dit is baie belangrik vir ons almal en die boere gaan net daarby baat op die einde van die dag. So integriteit en vertroue by die boere is vir ons baie baie belangrik en ek dink die belangrikste eienskap is om diens te lewer aan ons boere. Vir ons as BKB belangrik ook om ons dankbaarheid te beklemtoon aan ons boere. Ek meen, sonder hulle kan ons nie voortgaan nie. Beesbedryf, die skaapbedryf en werkskepping is vir ons baie belangrik. Ja, ek dink nie ons ekonomie kan sonder die landbou nie. Ek wil net namens BKB vir die boere wat ons elke dag landwyd so mooi ondersteun sê, baie dankie.